Goeiedag almal. Ek is Mani van Bloemfontein. Dit is vandag Vrydag, die 30ste Junie 2023. Ons doen die nuus in kollig en ons behandel 'n paar koerante. Oorblad van die beeld. Hofbevel na 20 jaar se baklei. Seëge teen vuil maak van val. Staat tot aksieplan sperdtyd verplig. Vreemde WhatsApps voor 3 se lyke gekry word. Voorblad van die burger, ooreenkoms, nie einde van teikens, DA wil protes teen wet op gelyke indiensneming lei. Rugbykwota het die WP moes van beter geweet het. 9-jarige dood in ongeluk, toe bootse skroef haar kop tref. Voorblad van die Volksblad, Bloemse strate in oranje getooi, rasteikens, einde, nog nie in sig nie. 5 minute in duivehok is soos 'n naweek weg. Vreemde boodskap voor tragedie, skok by dagsorg. Nooddienste oorval, talle vermis na swaar reën in Namakoland. Skok en afgryse heers oor die griesame moord op 3 mense by die Byenes dagsorg sentrum in Wilgehof in Bloemfontein. Die lijk van Betsy Kreer wat 65 jaar oud was, eienaar van die sentrum, haar dogter Janine Teron, wat 35 is, en haar skoonseun Christo Teron, wat 36 jaar oud was, is gisteroggend vroeg in die huis van die dagsorgsentrum gekry. Die drie se lyke, nog met skoene aan, is gistermiddag omstreeks 15:15 uit die huis gedra. Kreer se ma Aletta Becker, wat 91 jaar oud was, was ook in die huis toe die moorde gepleeg is, het niks oorgekom nie. Die moordenaars het glo net haar slaapkamerdeur toegetrek, toe die ander mense vermoor is. Die vermoordes is volgens die polisie vasgepind en verwurg. Polisie nooddienste in die Namakoland is oorval met reddingswerk nadat swaar reën verskeie normaalweg droë rivierlope laat oorstroom het. 'N voertuig met 6 mense is naby Kommagas deur die Skaaprivier meegesleep. Woensdag is 'n man op 'n trekker ook meegesleep nadat 'n boomstomp in die water die trekker getref het, toe hy glo ander mense wil help wat in die rivier vasgekeer was. Soos sê sergeant Timothy Sam, die polisiewoordvoerder, daar word dan nog 'n man gesoek. Sam sê 2 van die mense wat in die voertuig wat weggespoel het, is gered. 'N derde insittende is op die eiland in 'n rivier vasgekeer en reddingswerkers kan nie by hom uitkom nie. Vele vragmotors en ander verkeer moes ook gister op die N7 na Vuilsrivier wag, toe nie standhoudende riviere daar afgekom het en die pad oorstroom het. Die geskiedkundige ooreenkoms tussen solidariteit en die Suid-Afrikaanse regering oor rasseteikens in die werksplek is beslis nie die einde van die regering se rasseagenda nie. Kenners en politici was dit gister eens dat die regering ondanks Woensdag se ooreenkoms steeds sal probeer om rasteikens te bevorder. Meer as 600.000 mense kan moontlik hulle werk verloor, ingevolge die wet, het John Steenhuisen, DA-leier, gesê. Die opspraakwekkende beweringe van korrupsie wat soos 'n donker wolk hang oor dat heen president Paul Masitile en Fikile Mbalula, ANC-sekretaris-generaal, wek ernstige kommer oor moontlike skendings van die grondwet en ander wette, meen die DA. Die DA wil hê die OB moet die beweringe van onbehoorlike rakende Masitile se leefstyl, verbintenisse met tenderpreneurs en die gebruik van eiendomme wat verband hou met individue wat tereg staan op korrupsieaanklagte, deeglik te laat ondersoek. Hoe weeg die koste van 'n paar blikke verf teen 'n menselewe op? Vra moedelose duif Mekai, die raadslid in die Mangaung Metro. Daar was nou al 26 ongelukke by die T-aansluiting met Moriumweg sedert die verlenging van Vereniging Rylaan in Bloemfontein net meer as 'n maand gelede uiteindelik geopen is. Die oplossing is eenvoudig en goedkoop. Rig nuwe stoptekens op, verf die padtekens oor en installeer spoedverminderingsspore alkant van die Vereniging Rylaan brug oor die pad. 'N werknemer van 'n prokureursfirma in Frankfurt en haar gewese kerel sal weer maandag in die hof verskyn nadat hulle na bewering sowat 2 miljoen rand van die firma gesteel het. Anel Tennyson wat 47 jaar oud is en Shane Labuschagne wat 52 jaar oud is, se verhoor in die Landdroshof in Frankfurt is van dese week tot maandag uitgestel. Hulle word aangekla van diefstal van sowat 2 miljoen rand tussen September en Desember verlede jaar by MP de Jager prokureurs.
dan 'n berig van 'n ander kleur, of moet ek eerder sê 'n vliegtuig van 'n ander kleur. 'N Groep van 22 vlieëniers van modelvliegtuie van Gauteng en die Vrystaat en Weskaap is tans by die Gariepdam vir die Gariepdam model flying soundtrack wat die komende naweek 'n hoogtepunt bereik. Pierre Fouché, een van die drie organiseerders van die bijeenkomst, sê die modelvliegtuie se ware wissel van 3000 tot 200.000 rand per vliegtuig. Die Touwsrivier polisie ondersoek 'n saak van strafbare manslag na die dood van 'n 9-jarige meisiekie nadat die skroef van 'n boot tydens 'n botsing deur die voertuig se vooruit gebars en haar teen die kop getref het. Die ongeluk het Woensdag om 17:10 op die N1 hoofweg tussen Touwsrivier gebeur, sê kaptein Frederik van Wyk, die polisie se woordvoerder. Hy sê die slagoffer is nie van Touwsrivier nie, maar kon nie bevestig van waar sy is of waarheen hulle op pad was nie. Die meisie het ernstige kopbeserings opgedoen en is na hospitaal geneem, maar sy het daar aan haar beserings besooi. Baie sterkte vir daai familie. Dan gaan ons oor na skoolrappie. Na dramatiese wending het die bulle hulle nie net in die hoofstryd van die onder 16 Grand Kommo rugbyweek bevind nie, maar boonop met 'n merkwaardige voortoning die Vrystaat in 'n modderbad met 20 teenoor 12 geklop. Die WP wat Woensdag aan die nuus meegedeel is dat hy sy plek in die hoofwedstryd kwyt is nadat hy nie die regte rasteikens in sy oorwinning oor die bulle behaal het nie, moes soeg om die leeu's met 10 teenoor 5 te klop. Die hoërskool Nelspruit se Liam Pringle by die skramskakel het die Pumas tot 'n verrassende oorwinning van 24 teenoor 19 oor die suidwestelike distrikte gelei, toe hy oorgeduik het vir die wen 3 met speeltyd reeds verstreke. Geskiedenis wink vir Mark Cavendish, die beste nalryer van alle tye in padfietsry, wanneer hy môre in sy laaste Tour de France gaan wegspring. Duisende toeskouers sal in die komende 3 weke op die 3400 km lange toer van Bilbao in Spanje na Parys toesak in die hoop om te sien hoe die 38-jarige Brit, die alleenhouer van die rekord van die meeste skofseges in die prestiesryke toer geword het. Verdedigende kampioen is onttroon en deur wie? Wie anders as die Noord-Gautengers, Jaguars, die vyfmalige kampioen in die nasionale netballiga. Die Jaguars het gisteraand in Pretoria in 'n halfeind ruller naalskraap met 53-50 met hulle buurvroue afgereken. Die junior bokke bevind hulle self nou in 'n stryd om oorlewing nadat hulle gister met 26-34 bloedneus gekry het in die geskiedkundige eerste nederlaag teen Italië in die onder 20 wêreldtoernooi by Parel Gymnasium. Dit was 'n modderbad, nat, koud en as jy Suid-Afrikaanse ondersteuner is, boonop 'n bitterpil om te sluk. Baie geluk aan die Italiaanse span. Novak Djokovic, wat 36 jaar oud is, wil met vanjaar se Wimbledon toernooi sy greep op die mans enkelspel verstewig en die opkomende sterre ook op 'n grasbaan wys hoe dit gedoen moet word. Die Serviër speel waarskynlik van sy beste tennis nog en nog 'n Grand Slam kroon op Wimbledon wat maandag begin is gewis nie 'n onrealistiese verwagting nie. Baie sterkte vir Novak Djokovic. Advertensie van Netwerk 24. Teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkio for you. Is welkom om vir Dian en Susan te kontak by 082-390-339. Hulle sal jou voertuigsregistrasie namens jou doen. Ons weerberig vir die streek. Johannesburg 216, Vereniging 016, Sasselburg minus 214, Kroonstad 015, Welkom 015, Bloemfontein minus 114, Vicksburg minus 113, Bethlehem 015, Harrismith 117, Posmasburg 115, Appington 218, Prieska 215, Fourierismith minus 112, Victoria West 213, De Aar 211, Koelsberg 112, Alawal Noord minus 112, Barkley Oos minus 2.8, Mbombela 822, Messina 1228, Springbok 6.15, Calvinia 6.13, Sutherland 4.11, Kaapstad 12.15, Beaufort West 8.15, Oudtshoorn 9.17, Craddock 0.15, Graafrenet 4.15, Oos-London 12.19, Durban 13.23. Sake nuus vir die dag.
Die rand verhandel teen R18.77 teenoor die Amerikaanse dollar. 'N pond kos R23.69. 'N euro kos R20.42. Die prys van goud is $1,910 per fyn ons. Die prys van Brent olie is $74.27 Amerikaanse sent per vat. Dis al vir vandag. Onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne en onthou om te subscribe op my kanaal. 'N aangename naweek vir julle.